Let's get straight to it. On my mama, we lit. Ja, hallo guys, welkom terug by nog 'n blind date. Welkom terug by G&J TV. Ek gaan nou net like die man voorstel. Die man is like, ken ek al hom sien nie. Hy is so donker. Straatkind. Sy regte naam is Carlo. Hy gaan van nou af saam met die video's doen. Jermaine het die tyd vir die video's nie, like even soos nou is hy in Bloemfontein nie en is baie besig, ek kry nie kans nie. So Carlo gaan instaan vir hom. Gaan jy die eerste round insit? Oh, jy kan dit vra. Okay, hallo, soos wat die broer my reeds al voorgestel het, Straatkind Carlo, die original naam en ja. So om te begin sommer. Die eerste round is like stel jouself voor. Like jy moet onthou dat die mens wat langs in jou sit ken jou obviously nie, because julle is altyd blindfolded. So dit kan gaan oor like jy kan like physical features, like okay, ek is my, kom ons sê ek dra size 9 of nee, ek is miskien 6 feet tall of like lank of whatsoever, verstaan jy? Jy kan enigiets gebruik, even personality ook. Ek is 'n kind ou of ek is 'n kind lala en verstaan jy, just to give the person next to you a clue or a picture to get to know who is sitting next to. So ek gaan maar met ladies first en ja, stel jou maar self voor vir die bra langs in jou. Nou eers te praat. Okay. Ek kan nie sê wat dit leer is ekkie. Kom ons sê maar ek is medium brown in complexion. Ek is kort. Wat kan ek nog sê? Sê julle my, wat kan ek sê? Ja. Wat se size dra jy by jou voete? My voete dra ek 'n size 3. Gladde hare en wat. Ek ken nie van hare nie, hoor. Ek weet nie wat is glad of. Wat is nie glad nie. Okay, ek het krullerige hare. My hare is krullerig naturally. Ja. Okay. Dis hy genoeg. Praat met my. Ja, Ja. sy genoeg. Oh ja, hy's wet, hy's wet. Het is jy kan sien wat 'n tipe kind gaan julle het in die future en sulke tipe dinge. Okay. So ons gaan nou terug na jou toe, my En bra. wag, gesig features en so, Okay. lippe, elke ding. Lippe. Ek het Is lippe. dit dun of is dit dik? Hoe sal julle sê het ek dik lippe? Ek het Groot, groot. Dit lyk vir my. groot. Groot lippe. Hoe lyk groot lippe? So Jode. Jo, julle sê ek het groot lippe. Sorry. Okay, ek het ronde vol lippe. Kom ek sê my lippe is vol. Okay. Vol lippe, ja. Sharp. Okay. So my bro JJ gaan jou nou voorstel, like jy kan nou sê like hoe lyk jy om ook net vir haar clue te gee, like hoe gaan julle se kinders lyk in die toekoms en so aan. En so Dus, aan. oh ja. Okay, ja, ek het nou amper gesê wat is my naam? Ek is nie baie lank nie. Ek dink ek is 'n medium build. Ek dra size skoene, né? Nee, luister. Luister. By sneakers dra ek 6 Oh, ja. en dan Chelsea boots 7, Oh, né? ja. Een van my favorite skoene. Ek is 'n skraal ou. Nou en dan gym ek, maar ek gym net 3 maande, dan is ek moeg. En dan ek sing. Oh ja. Ek like perform. Dis maar wat die brood op die tafel sit en so aan. Oh ja. Ek is dink ja, ek is bruin, pa, ligbruin. Oh, Ek is nie baie donker mense, but light in complexion. Wat nog? Like jy een vrou. Nee, ek het Hare? cruise hare, maar hulle het waves as dit gesny is. Oh, Is hare kort? Glad ja. onder. Is hare kort of lang? Dit krul terug. Dit krul terug, Ja, ja. is glad onder. En maar bo is Ja, dit is dit. Ek het 'n paar tattoos, my bors, my arms en so aan. Maar nog ander plekke as jy wil explore hierna later toe. As daar maar miskien iets van jou personality wat jy wil sal share met haar. Ek ken die mens van die mense sê ek is funny, ek weet nie. Oh, ja. Maar ek is baie teruggetrokke. Ek is actually 'n introvert. Maar kan as ek moet Kan ek mingle en so aan. Okay. Verstaan jy, comfortable met mense wat ek ken. Nee, is waar. Ja. So jy sê jy dra size wat? 6 by die 6 by die skoen. by die skoen, sien En jy? is dit 7 by die boots? Nee, 6 by die tekkies, Oh, ja? sneakers, 7 by die skoen. Ek weet nie hoe werk dit nie, maar Ja, dit is maar nou so. 13 by Ek die het 'n sharp vraag. nose. Just Ek het Ja, net 'n like, vraag wow. ek lyk die government skoene nie. En like 14 in die broek. 12 inch. Okay, jy sê jy het 'n vraag, Lala. Wat is Chelsea boots? Ja, as hy boots, hy suede boots, man, met die wat tot by die enkel kom, jy kry die suede een, dan kry jy leerspanne. Dis soos Timberlands. Nee, Jesus. That's way expensive than Nee, ek Timberlands. vra die Ah, no, Okay. not actually. Is nie meer expensive nie, maar is meer formal as 'n Timberland boot. Oh, Is ja. is meer sharp nose, maar nie te skerp nie. Gaan Google na die. Okay. Nee, is na. Ek gaan dit So. Google. Ag, hoe ek het iets vergeet, man. Ding is dus vir die mense wat die video kyk, nee, like YouTube het ons gesê like aangesien hulle advertensies in ons video's insit en hulle druk skip as die advertensies like inkom, sien jy. Kan julle like die channel support deur like sterretjies te koop. 'n Sterretjie daar so hier onder die video, daar sulke hartjie en daar staan thanks daar so. Jy druk op dit en like 'n sterretjie, die goedkoopste kos R14. So like die eerste twee mense wat nou hier is, gaan begin koop. Hulle gaan sommer like, die man het gesê dat like Timberland is cheap, so hier gaan seker sterretjie koop van R100, sien jy. So hier gaan ook 'n sterretjie koop, dis so julle moet sterretjies koop en support die channel, want julle Nee, ek koop sterre, my man. koop die, ja, koop die sterretjies. Koop die sterre, ja, koop die Want julle sterre. druk skip die advertensies. Ah, die one sê koop sterre. Sal die sterre So. koop, man. Ja, Nie waar. nee, koop die sterre, want. Okay, die tweede vraag is obviously basic information. Like, remember, dit gaan nog altyd oor die mens langs aan jou moet 'n clue kry met wie sit sy of langs aan wie sit hy. So jy kan enige basic vraag vra. Jy kan die mens vra, my het ek kinders of wat doen sy vir 'n lewe? Jy ken die basic stuff. So jy kan enige iets vra wat basic is om uit te vind met wie sit jy langs aan jou. So ladies first as always. Nee, ons gaan nie ladies first nie. Ons gaan nou. Klaar, man, begin. Nee. Vra. Kom ons gee die vrou die voorreg om eers te gaan. Wat 'n voorreg is die besigheid. Okay, moet ek nou vir hom 'n vraag vra? Ja, Of moet ek basic, ja. net Like jy kan 'n basic vraag vir hom vra, het hy kinders? Hy het jou nou al klaar gesê het 'n tattoo. Hy loop met 'n 12 inch en alles het hy al klaar. Like, maar jy kan enige iets basic, miskien in wat glo hy, is hy miskien is hy 'n religious person? Sulke goede? Sulke goed is like basic, man. Okay, basic. Kom ons begin by ja, het jy kinders? Een, 'n dogter, ja. Ene. Ah. Het jy baby mama drama? Ah. Niksie. Nie wat ek van weet nie. Okay. Kom sê vir my, how does a day in your life look like? Normale dag, A normal day. ek skrik wakker, né? Dan vat ek 'n bak, dan gooi ek ys in. En dan sit ek my gesig en ek speel net. Nee, 'n normal dag in my lewe, ek staan op. Ek maak vir my ontbyt. Ek drink my koffie. As ek nuwe musiek het om te leer, doen ek dit. Ek check my phone, ek reply op messages op my mense. As dit belangrik is, as ek moet bel, bel ek, as ek teks, dan teks ek. En dan mostly is het maar net rehearsal, learn new material om myself skerper te maak in my field. Soos ek gesê het, ek is 'n vocalist, 'n performer. So ek try altyd om my skills skerper te maak en te kyk waar lek ek. So basically every day I'm working towards being a better performer and a singer. Sure. Dis diep, dis diep vir 'n basic vraag, né? En dan, Sure. Is daar nog iets wat jy wil weet? Wow. Basically. Bly jy hierso? Waar, Was hierso? waar is hierso? In iemand soos in Bloemfontein. Ja. Okay, currently is ek op Dis op vakansie. Currently is ek op 'n 6 month contract, of kom ons sê 7 maande contract waar ek abroad werk, né? En dan kom ek huis toe Desember. So dan is ek in Bloemfontein van Desember tot sê begin April. Nou gaan ek terug Span toe. But I recently got a new contract, so I'm gonna leave for good now. So ek gaan nie nou weer terugkom nie. So ja. Yes, so sê pa nou, jammer dat okay. Jy kan sê. Jammer dat ek nou moet die vraag, hoor jy sê jy leave for good, bro van my. Nou as jy die lala meet, like as sy nou nie ready is om te loop saam met jou nie. As jy willing om te compromise, like om te bly saam met haar hierso. Ja, eerlik, Nooit. om eerlik te wees, ek sal nie kan nie. Ek sal altyd sing eerste sit. Oh ja. Ja, verstaan jy, die Bybel sê jou gift is vir jou gegee van ons Vader af Oh ja. om te deel met die mense, verstaan jy? Ek kan nie bly vir een mens nie. Hoor jy want toe gaan ek? Oh, ja. So ek moet uitgaan daar buite en gaan deel wat die Here vir my gegee het hier binnekant. So jy sê So as God sy kan first. kom, dan is dit 'n ander storie. As sy kan kom daar waar ek is, no problem. Or she's willing om maar saam met jou te vat. I know. Dis waar, bro van my. Is jy nog 'n vraag vir die bro? Ek weet nog nie, moet ek nou die vraag of Met die diep vraag. Die third diep vraag round. is next. Die diep vraag is next. Okay, nee, dis 'n diep vraag. Ek wil nou net vra. Have you ever dated a fellow artist? Like a fellow singer or Nee. nog nie? Nee. So die gaan die eerste keer wees. Wag, ek wil kan ek Sal jy en hoe dink jy? Oh, so dis 'n fellow artist. Ek weet Soos ek nou wat kan sê. aflei. Ek vra die vraag, ons kom ons by jy gaan mos vir my vra. Okay. So sal jy 'n fellow artist of ook 'n sangeres date en hoe dink jy sal die feit dat julle albei in dieselfde career wat is, hoe gaan dit die verhouding beïnvloed en gaan of gaan daar 'n invloed is op die verhouding? Based op die careers. Okay, firstly, ek dink daar's baie ways om na dit te kyk of 'n paar at least. As ons saamwerk, dit kan werk maybe. But as ons, kom ons sê ek span in een province en jy is in 'n ander province, dit is bietjie moeilik. Dit is heavy moeilik. Verstaan jy? En ek weet mos nie wat doen jy na jou performance of saam met wie is jy, want toe gaan jy na dit en so aan. Maar as ons saam span, no problem. Ek sien nie 'n flop met dit nie. Dit is al wat ek check. But dink jy dit like daar is 'n manier hoe jy dit kan laat werk kos? Kom ons sê daar's nie Ek 'n dink manier. nie, ek dink nie so nie. Daar's Nee, 'n pa. manier like Ek sal nie kan. Okay. Daar's te veel latte by die werk. Ja, die werk, ek het ook 'n flop met die Verstaan jy? werk, my bro. Dis ook latte met die werk. Jy moet ook werk. Okay, epa. So as jy kry nou die kans om vir haar basic vrae te vra, like jy kan ook so diep gaan soos wat sy nog gegaan het en like die objective is nog altyd om uit te vind like met wie blom jy en met wie gaan jy meet opeindig op die einde. Okay. Ek kan maar begin, hè. Jy kan begin on. Wat is jou waist size? My waist Yes. Of my middle. Jou middle, ja. Nee, wag nou eers, waist is mos nou hier. Ja, die figure, Hierso. die figure. Yes. Okay, wag. Ek is baie dun hierso. Small to between extra small and small, net hierso. Maar as jy afgaan dan 25, 26, 28. 28. Oh. 28. As jy afver gaan, dan gaan dit mos nou bietjie breër, Yes. bietjie breër en so aan. Like sal kan hy voel as dit so jy sê. My As waist, waist, ja. I kan my waist voel. Net om 'n clue te kry. Ja, wat is jou waist? Is jou papa. Easy waist. Yes. Goeie waist, hoor. Voel dit soos 28. Goeie waist. Goeie Live. waist. Hy voel handlebaar. Voel dit. Oh ja. Is she break, is she pregnant? Sal hom kan hanteer. Nee. Is she pregnant? Nee, hy voel kwaai en is sag, ek like. Nee, is waar. So besides the waist is daar nog iets basically wat jy vind. Ja, wat doen jy vir 'n lewe? Het jy kinders? Hoe is die verhouding met jy en die kinders se pa of kind se pa as jy kinders het en so aan? Okay. Ek het 'n 9 to 5 besides being a singer part-time, né? I have a 9 to 5. I work in the medical field. Ek gaan nie te diep in daai gaan nie. Ek het 'n kind, een seun. No issues between me and my child's father. Ek het nie baby daddy issues nie. All is well, all is good. Ja. Wat is jou ander vraag gewees? Wat jy moet onthou. Ja, is daar issues tussen die baby daddy? Ja, Nee. nee, jy het klaar Jy het geantwoord. basically alles geantwoord. No Alles geantwoord. issues between me and baby daddy. Kan ek maar iets vra? Yes. Like aangesien like julle al twee nog kinders het, nee, sal jy like iemand date met 'n kind? Like Yeah, of course. en like Vir wie vra jy? vir julle al twee, sal jy like iemand date met 'n kind? Sal jy iemand date met 'n kind die oud is? Met baie baie eerlik gesproke. Ek sal eers kyk so vir 6 months, né? Kyk hoe die gedrag van die kind. Oh ja. Because is moontlik om nie 'n kind te like en julle gaan soos groot mense mekaar of ja, verstaan jy? Mm. So as die kind 'n brat is, nee pa. Hy gaan vir jou 'n issue. Ja. Van dan gaan ek mos nou die kind wil discipline en dan gaan die ma some type of way voel, sien jy? Oh, ja. En dan gaan dit die verhouding affekteer. So ek dink as 'n single ma en veral met die absence van 'n father figure en daai masculinity as veral seuns, hulle word baie bederf grootgemaak, verstaan jy? En nou kom jy as step what father, Step. hy gaan jou vir 'n gat vir hy uit. Ja, sê. Hy hou vir 'n gat vir. Maar like sê nou julle moet nou like date. Die daai gaan nga is wanneer score Ja, dan maak ons onze eie ene, ja. ja. En dan score 1-1. Maar like hy twee, wat nou as julle twee kinders nou een voel like nee man. Want soos een man een baie kinders kan ook vry. Jo, pa. Nee, joh. Mongool. Jo. Pa, hulle gaan Mongool kinders. Ja. Nee, hoe oud So is jou daai is kind? Nee. Hoe oud is jou kind? Wie is dit? Jonah. 13. En Jonah? Is jou kind 13? Ja, pa, ek moet so sê. Is jou dogter 13? Ja, man. O nee, ek het gedink. O, okay. Nee, ek het gehoop, in fact ek het gehoop is amper dieselfde. Nee, ek was Laat jong. hulle Ek was jong toe man begin. Nee, is waar. So Oh. basic vraag bro van my is klaar. Besides jy sal seker wil weet hoe oud is Hannah ook of is he already of Nee, my kind is 8 jaar, hy maak 9 jaar. Ah nee, is so verskil nie. Okay, ja, is ag, Is ja. so verskil. Ja, jy kan haar maat 5 jaar. groot, het maat 'n groot suster op klas sien. Ja. Ja, julle is in Nee, ek dink hy is okay van my kant af. Wil jy nog kinders hê? Ja. My eie seun, ja. Ek sal dit waardeer. Kan ek vra in totaal hoeveel kinders wil jy hê, like kom ons sê nou jy moet môre doodgaan. Hoeveel kinders sal jy wil agterlos? Net twee is alright, net Twee is iemand wat die alright. van kan verder vat die legacy. Ja, so like jy like jy moet kan as jy Die bloedlyn moet aangaan. Oh, ja. Hy moet kan sing hy like dit. Nie noodwendig sing nie, maar hy kan in sy eie ding wat hy kan prosper en vorentoe gaan, verstaan jy? Oh, Solank ja. die bloedlyn aangaan. Ah, jy Miskien klink sy lei die gaan kan sing, sien Oh jy? ja. Ah, jy Maar gaan klink dit nie fos nie. jy klink soos 'n toppie wat like wat hom kind die free will gee om te wees wie of hy of Nou hy nie of sy is. Nou nie so heavy nie. Nou nie so heavy Nie so heavy nie. Nie so heavy. So kom ons sê jy kry 'n mannetjie kind bro van my. Hy bly 'n mannetjie, daar's niks anders. Daar gaan nie goeders change. Ah, jy van. Niks change. As daar Niks change. Ja, allow nie ander goedes nie. Nee, ek is nie teen dit nie. Ja, Maar ja, ek is- jy verkies Ek dit is net baie nie. pro dit. Ek het baie vriende. Jou laat ek jou sê is hulle reg. Verstaan jy? Oh, ja. Hy het haardroërs is dier en hy Oh, okay. So wat julle al twee het niks basic vrae weer van mekaar nie. Kan na die derde round toe gaan man. Die diep bro. Maar ek het 'n laaste basic vraag. Sê my gou Ja. beenhaar. Jy shave jy jou beenhare? Ja, ek doen. Oh, dankie tog. Hoekom? Nee, ek het so recently 'n ding oorgekom. Dis maar al, dis Is dit hoekom 'n ding vir jou? Ek hou nie van beenhare, hare in general. Watter hare nog? Oh yes. Moet Ek hou nie van bly hare op 'n vrou nie en beenhare so. Is al. Is al. Hy is al. Oh, ja. Maar other than that, Ja, na. Jy lyk ja. Ja. Haar man. Ja. Dis 'n haarkap. Are you serious right now, bro? Are you serious right now, bro? Yes. Are you serious right now? Dink jy sal met jou mond eet in die gras? Hæ? Dink jy sal met jou mond eet in die gras uit? Ja, dit hang af. Dit hang af. Dit hang af, ja. Ja, Kan ook maar- nog nie wil. George enige gras Bush het, is ja. Oh, nee, is waar bro van my. So julle sê julle het al twee niks weer basic vrae van mekaar. Nee, Kan ons aangaan na die volgende Ek het round toe? niks weer vra verder nie. Okay. Okay. So die derde vraag is Derde obviously ronde. Derde ronde. Is obviously 'n diep vraag, bro van my. So wat ek kyk ook mos altyd die channel en ek sien baie dat die diepste vraag van die ouens mostly is body count. Verstaan jy? En ek het gehoop Gush gaan my die opportunity om eers vir jou 'n vraag te vra, bro van my. Regarding body count, is dit fyn is? Ja, ek het nie probleem nie. Is dit saam met jou, my guys? Hell yeah, no flaws. Okay. So wat ek wil hoor, nee, bro van my, is body count 'n probleem vir jou? En if so, wat is die rede? Sorry tog, voor hy antwoord. Okay. Ek het skoon vergeet om te vra in die vorige ronde. Hoe oud is hy? Ek Ja. is 36. Soos jy kan mos dink, body count. As bo oor 36. Nee, ek speel net, ek speel net. Okay. Ja. So ons kan as jy Jy kan naas is. aangaan. Okay. So die vraag is, kom ek vra dit weer. Is body count 'n probleem by jou en if so, wat is die rede? Even as dit nie 'n probleem is by jou nie, still, wat is die rede? Ja. Tough question. Tough, tough. Oh ja. Body count sê baie wie jy is, hoe jy jouself dra en die respek wat jy het vir jou liggaam. Verstaan jy wat jy sê? Obviously, die Bybel leer ons dat ons body die tempel is and we have to respect that. Verstaan jy? Oh ja. Slaap met iemand is obviously 'n baie baie ernstige ding. Soul ties, ons ken almal van soul ties. So vir my die enigste probleem wat ek het met dit. Ons almal het verlede. Verstaan jy? So ons kan nie mekaar judge based op dit nie. But my probleem wat ek sê sal ek het, is die ties wat jy mee kom. Verstaan jy? Because sometimes enter jy 'n relationship en jy verstaan nie hoekom is jy all of a sudden 'n depressed mens of hoekom suffer jy van die en die en die en die, wat jy was altyd 'n happy mens, verstaan jy? Oh ja, man. But is die tyd wat jy mee kom van jou verlede, verstaan jy wat ek sê? So daai is my enigste problem, 'cause jy raak een met die mens en jy vat daai problems of daai spiritual kant van daai mens, bring jy in jou ander verhouding in. Verstaan jy? En nou slaap jy met die mens en is 'n hele chain reaction. Then I'm like, "This motherfucker don't miss." No, he's fucking good. That motherfucker don't miss, man. He's good. In the heat of battle, he don't miss. No. In the heat of controversy, he don't miss. No. And then he just knows how to be a public relation. But overall, in general, sal ek sê ek gaan nie iemand judge as hulle sterre gelyk het. Ja. That's what I'm talking about. That's why he's the MVP. That's why he's the GOAT. The GOAT. Oh ja. So as like soos jy my nou verduidelik, het klink like daai soul ties en daai move eintlik nie die enigste probleem is nie, maar die probleem is wat jy prioritize. So like siektes en ander goeters, is dit ook 'n probleem by jou en Obviously, siektes, disease en daai goed is, sal ek sê, is hulle loop een in een. Die eerste dinge se wat ek genoem het en siektes, obviously. Die derde een wat ek dink wat obviously, especially amongst ouens, jy's nou so in competition met al die ander ouens, verstaan jy? Oh ja. Ek meen, ons almal het ons insecurities, just see hoe groot was die ander man se ding, die laaste ou, verstaan jy? Dis Allerlei waar. tipe van dinge. So ek dink op 'n mate is body count tog maar belangrik, verstaan jy? Issue vir die verhouding. Ja, jy kan ook nie te kwaai experienced kom nie. Oh ja. Ah, dit maak sense. So bro, daai is 'n nga antwoord. Ek wil jou eerstens net clarify dat hy 'n nga antwoord is en but ek nga jou nog 'n vraag vir haar, obviously met Gush Authority. Ja, maar full free so. Okay. Is nga die tweede vraag, bro van my, wat ek dink dit is diep, né? Okay. Dink jy nie like hulle moet eers mekaar diep vra van ek kan julle intussen vra? Okay. Ja, ek kan hy klaar maak. Okay, maak klaar. Moet klaar maak. Maak Is klaar. nga. Okay, die tweede vraag, my bro, wat ek dink is bietjie 'n unfair vraag en ek nga jy moet nie unfair nie, but ek nga jy moet diep diep dink as jy die vraag antwoord, né? Ek maak 'n voorbeeld van twee medies. Die ene het 'n een outie gehad uit 50 uit, maar haar body count is 50. Maar een van die 50 was haar outie geweest. Like sy was in 'n serious relationship met een van die 50 ouens, maar haar body count is 50. En die ander merrie het met 50 manne geslaap, of which al 50 daai manne was a serious relationships, meaning haar intentions was, ek wil jou nou nie lead om jou antwoord te gee nie, verstaan jy, maar okay, sy het haar intentions gehad because of sy het nie haar bene oopgemaak vir one night stands nie. Almal daai manne was like haar boyfriends voor sy met hulle geslaap het. But die vraag is, as jy moet kies tussen daai twee vrouens om jou bok te maak, like jy moet daai merrie jou merrie maak, vir wie gaan jy kies tussen die ene wat met 50 manne geslaap het en met al die 50 manne in 'n verhouding was, of die ene wat met een man was, maar sy het ook met 50 manne geslaap? Okay, die ene wat met 50 manne geslaap het, né, en wat in verhoudings was met hulle almal. Hoe oud is die daar? Kom ons sê hulle is al twee 30. Of kom ons sê hulle is al twee 25 35. Of 35, 35. Jo, 50 ouens. Sy het al aan Al twee het Ja. al met 50 geslaap. Ja, as 'n heavy trick question because daar is nie eintlik 'n verskil. Die enigste verskil is die een ding sy's beter omdat sy in verhoudings was en die ander enetjie was net Sy het geweet wat sy, soek sy. ja, verstaan jy? Sy Sy het 'n profile gebou. Oh. Ja, ek dink ek gaan 'n decision maak based op as ek hulle leer ken. Om eerlik te wees is 'n moeilike vraag because jy kan nie die twee differentiate, verstaan jy? Oh ja. Is nog steeds 50 ouens wat hulle geëet het, man. Oh ja. Die principle is daar. 50 ouens het nog steeds met dol geëet. Ja. So ek dink ek gaan maar leer ken wie is hulle En dit gaan persoonlik determine. en wat is jou goal vorentoe, like, verstaan jy? Oh ja. Because clearly die enetjie is nie goed in relationships. Oh ja. Verstaan jy? Oh ja, guys. En die ander enetjie wat wel in 'n relationship in is, wanneer hy ander 49 ouens daar geëet. Oh ja, man. Verstaan jy? So is 'n risky move, but So jy sê jy sal eers moet leer ken. ek sal hulle moet leer vir ken en dan al twee moet ek leer maar ken. dan moet ek maar kies according die hart. Oh ja, man. Nee, ek verstaan. Ah, dankie, my broer. Dat was Ja, 'n naughty ding. But lastly is vir jou nou. Jy kan vir haar enige deep question vra. En En sy moet En sy like moet dit eerlik like eerlik antwoord. Oh ja. Okay, wat is jou body count? My body count. Yes. Ek gaan dit weer sê. 'n Body count begin elke jaar van oor af. Ja, storie. Hy begin van oor af. So my body count staan nou op 1. Op een. Okay. Nee, dit maak sin. Wie het daai rule gemaak? Weet jy, maar like okay, wat was jou body count vir last year? My body count van last year was ook 1. Nee, dit maak nog steeds sin. So, dit maak sin. Ons gaan met dit is na. Die jaar voor daai ook 1 en die jaar voor daai ook 1. Okay. Maar my vraag kan nog steeds Maar vra. voor daai Kan ek ons nie sê die jare vat Ja. totdat jy 'n laaitie gekry het, né? Nee, die jare, al jou jare van, né, tot nou toe. Van hy begin het. Ja, van jy begin het. Elke jaar. Of in Ja, total in jou in total lewe. in jou lewe as jy die almal moet bymekaar tel. Ek het geen idee nie. Hoeveel Is het dit hy een? Oor wat? 10. Is dit 3 hande? Soos 1 2 3. Ja, Nee. Okay. 15, 15. Body count is bietjie 'n kakvraag, especially Is vir nie meer medies. as 2 hande nie. Okay. Like in jou al jou jare in. Ja, my hele lewe. In jou hele lewe. So Okay. like Nee, het dat jy is so kwaai, dat is kwaai. experience. Hm? Het jy Dat is baie kwaai. experience. Nee. Dis die experience nie. Maar my broer het gesê sy Hy hoef sal- nie experience te hy sal kom nie. like Oh. Actually, hy preferred it. Ja, hy preferred it. it. Wat ek koop is daar. Oh yeah. Nee, body count is bietjie 'n tricky question because imagine iemand moet nou live sê ek het met 700 billion mense geslaap Ek het 'n is vraag. awkward. Ek het 'n vraag. Van my. Nee, in Oh. general vir al die ouens, ek is mos ja. nou die enigste vrou hierso. Oh ja. Watter impak het hy body count physically op jou wat wie ek nou? mee date? Kom ek sê ek gaan nou vir hom date, né? Oh ja. Vir hom hier langs my. Ek gaan nou vir hom date. Watter impak het hy body? Ek verstaan jou en ek stem saam met die soul ties, die spiritual side of it. But physically, watter impak het dit? Kom ek sê jou, né? Okay, Weet jy wat? and besides insecurities, want jy gaan nou compete met all those men. Long Kom ek time. sê jou, kom ek sê jou. Okay. Kom ek sê jou, ouens, né? Oh Ja. Hulle huil nie en hulle fight nie oor as 'n ou se cheat nie, né? Of hulle breek op. Die fight gaan nie so much oor die feit dat ons julle verloor nie. Hoor jy want toe gaan ek? Stay with me, stay with me. Should I go deeper? Go deeper. Dit gaan oor ons leer daaraan ding ons, Jesus, ek gaan hy styl met hy man maar wat ek al geleer het. Verstaan jy? En hy goed is maak jou mal, jy check just sy speel op die bed. Daai goed is wat hulle gemaak het, sien jy? Daai maar, verstaan jy? Oh, ja. Daai goede maak die ouens, maak ons squat en dis hoekom ons squat raak. En ek dink ouens kan saam met my stem. Dit gaan nie so kwaai oor die verloor en dis wat cheat ook so baie kwaad Ja, maak. ek verstaan. So die luister, my impak- vraag is, hier kom ek nou. Hier is ek nou. Hier is my ouderdom. Ek is nou 33. 40 body count. Nee, ek is nou 33. Ek kom met 'n body count van 40. Kom ons maak dit 40. Kom ons maak dit rond. Wat 'n impak het hy 40 body count op ons verhouding en wat ons deel? Physically. Wat kan ek doen wat hy ons nie wel klaar gedoen het nie? It's too wide. So vir 'n man is dit Ek weet nie jy wil ek weet beter nie- wees ek weet nie of jy wil wat is wie loop ons wat jy al geëet het nie. Dan kyk hier, kyk hy nou hom kwaai hier. Ja, maar die man ek Maar okay, Ek as ek So in essence dit het niks met my uit te doen nie. Uit te wyn nie. Dit gaan oor die ander manne. As ons se pride ook. Vra as jy wat se impak het dit physically op die man, Physically, op die man, physically, op die physically. man. Let's say, kom ek sê nou. My body count is 40. Ek is 33 jaar. Ek en hy besluit nou ons is in 'n verhouding en ons gaan nou seksueel aktief wees. Watter impak het daai 40 body count tussen ek op ons sexual life? Hoe? 40 Kyk, ons het eerstens- wel geëet. Dis die main ding. Okay, let's say jy weet nie is 40 nie. Die probleem Let's is say jy reeds weet nie. Let's say jy weet nie. Dan Ek is dink- ons nie 'n probleem. Ja, jy nie weet dan gaan jy nie plan. Dan is daar nie probleem. Dit is my vraag. Fisies, die seks homself. Wat het is daar verskil? Daar's 'n verskil fisies van Hoe die 'n seks. man dit Hy voel. of wat? Because ek probeer die body count ding verstaan. Nee, body count physically dit affekteer niks. Dit gaan oor die pride van die ander Dit ou, gaan die oor van jy die weet. current ou. Ja, Verstaan die wat jy? weet is 'n issue. Ja. Hy is al. Because as hy man weet 40 mense het jou al geklim, verstaan jy? Nee, En man, ja. op die einde van die dag wat gebeur er? Hy man moet compare met 40 mense. Verstaan jy? En Wie het gesê hy moet compare? Obviously hy is 'n man ding. Like ek Dit voel kom net as 'n vanself. outie dat ek moet daai 40 ouens at least outsmart of ek moet beter ter as daai 40 of at least 35 van daai 40 mense. Maar wat wil ek sê is ek wil sê dat change your physical behavior ook. Verstaan jy? Like vir my om te compare met 40 manne might in a way en voel ek like, nee, here, dis useless. Hoekom moet ek nou compare met 45? Like die seks gaan nie is like dis nie passionate nie, verstaan jy? Like ek gaan nie my alles gee in die hele seksproses nie. En secondly, soos ek sê, jy compare jou met 40 manne. Daar's ouens met different sizes, daar's ouens met wat wat, En ander verstaan jy? ouens is En dit breek my ego. Ja, daar's ouens wat op verberg en wat en ek weet nie wat het jy gelyk my Hulle nie. stamp jou kop. Hulle stamp jou kop. Miskien is die kopstamp gelyk reeds. Ek weet nie wat het jy gelyk nie. So ek moet hy goed tussen uitvind, meaning ek is nie met my volle aandag hier by die seks nie. So physically verander dit bietjie my behavior, hoe ek vir jou gaan treat. Only if you know, né? Only if you know. Alright. Only if you know. But sometimes you don't have to know, né? Ja. Hoekom sê ek so? Because ons kan voel sometimes. Nee man, hy was al 30 ouens of at least hy was 'n ou wat groter as my was, nee bro van my. Jy kan dit sometimes voel man, like nee man, die lala word lank gery op die teerpad. Verstaan jy? Die teerpad is klaar of so. So ek dink ja, daai is die physical change wat daar is. Like ek gaan jou nie physically weer nga treat nie, ek gaan jou nie nga view nie, ek gaan nie, verstaan jy? Okay. Dat het like daai influence op die verhouding. Ek verstaan. Okay. So Kan ons gou pos? Nee. Ek wil net gou my oë juk. Okay. Jy kan net jou oor like so Krap het maar net sommer so Ja. deur die ding is. Ek te ken- ver. Ek kan so lank die man 'n vraag vra. So like, ja, ba, sê nou jy mang nou met 'n Mary, nee. Obviously hulle mang maklike jare. En like hier kom jy te dom gemaak. Sy vergewe jou. Jy het met ander met die geslaap, sy vergewe jou, sy vat jou terug. Sien jy? As nou helemaal. Nadat hy hier maak sy jou dom met 'n ander outie. Of sy gaan doen nie wat jy gedoen het, maar sy soen net met die outie, sien jy? Wat sal jy maak na hy? Wat kan ek maak? Sal jy terugvat? Ek moet haar net vergewe, maar sy dan vir my vergewe. Wat kan ek maak? Ek het nie choice nie. Op einde van die dag, né, Oh ja. ons moet mekaar vergewe en dit gaan oor ons twee se verhouding, verstaan jy? Wat ons gesien oor hoeveel jaar of die commitment wat ons gemaak het, verstaan jy? Oh ja. As dit long term, are we dating to get married and whatever, dan gaan ons enige obstacle kan aanvat. Verstaan jy? So ons ken mos almal maar daai theory van as 'n married cheat of met iemand oplink as sy is al klaar emotionally invested in daai ou, In daai ou, verstaan jy? ja. En ouens cheat sonder om enigiets te voel. Like, ons nodig nie om emotionally invested te wees. Ons wil net eet. En of jy verstaan wat ek sê. Oh, ja. So die forgiving part van 'n outie se kant af, dink ek, is baie meer Harder. is baie meer, ja, is baie moeiliker because as die vroumense cheat is dieper. Oh ja, man. Verstaan jy? Oh ja, kaze. Op daai punt. En ek justify dit, ons justify dit, of ek praat maar, kom ek praat vir my. Vir Ek jou, justify dit, ek sê nie sy moet my vergewe en vergeet omdat ek gecheat het net vir die fun of dit was net 'n drank mistake of whatever, verstaan jy? Maar op die einde van die dag moet ons na die reality van die saak kyk. Ons moet realisties wees, verstaan jy? Daar's 'n ou wat gesê het een keer, hy sê wat, daar's 'n ou wat een keer gesê het daar's 10 ouens wat 'n Mary mee chat en sy reply op een of twee ouens, which means sy het haar tyd gevat, né, en gesê die ag gaan ek nie nog kop toe vat nie, maar die twee, sy sien iets waar ons as ouens, ons reply elke keer aan al 10. Ja, en al, ja, pa ouens. Ons Ja, reply oké, elke wag, keer. Wag, ja, praat Ah. vir jouself nie, ons as ouens, praat vir jouself. Ja, pa, ek dink al die ouens hulle staan. Verstaan jy? Ouens reply, of kom ek sê 90% van ouens reply op al 10 ousies se messages. Oh, Waar ja. 'n Mary as 10 ouens se inbox reply sy op een of twee. Oh ja. Because die een vang haar maklik mentally, sy hou van hoe hy praat, hoe hy is, en die ander enetjie, sy like maklik die physical Hoe hy lyk. features. Oh ja. Verstaan jy? Oh ja. So hulle both ways, hulle is altyd emotionally invested as hulle cheat. En daai maak die forgiving part van ons se kant af moeiliker. Moeiliker. Because jy moet nou wegkry nou van daai man af. Nee, ek stem saam met jou, my bro. Maar voor ek saam met jou stem, ek wil net seker maak. Jy sê mediese, whenever hulle cheat, is altyd intentional, like that's emotions Always. betrokke en sulke Always. goede. En ouens ga, Always. ons ouens, ons is altyd maar net met, ah, ek wil net die ladder kap, dan match ek. Is dit Meeste hy wat jy van sê? Meeste van die Meeste tyd. van die tyd, Meeste ja. van die tyd. Nee, ek stem saam met hy, bro. Ek stem saam met hy. Ja, But okay, die derde round, bro, jy het dit nou geantwoord. Dankie vir dit. Ons moet jou credit You're welcome, you're welcome. Dis waar. Ons kom nou oor na die Lala toe. Nou laat net Ah. gou een vraag voor jy vir my 'n vraag vra. Wil ek aan die jong man hier langs my vra. Oh ja. Twee vrae. Hoe belangrik is die seksuele gedeelte van 'n verhouding vir jou in jou verhouding? As ons moet sê ons het 100%, hoeveel, wat is die persentasie van die seks? Ek sal sê soos 65, cause op einde van die dag en ek dink ons almal het al dit experience. Seks raak boring. Verstaan jy? En dis hoekom dit important is om intellectually verliefd te wees met die mens wat jy date, cause kom ons wees eerlik, ons is almal adults mos. Verstaan jy? Kom ons vat 'n kar. Jy ry 'n kar vir 2 years. Man, in hy eerste jaar is jy al klaar bot. Verstaan jy, waar in die eerste 3 maande het jy daai kar elke dag gewas. Jy was excited. Jy staan in die middel van die nag op, jy kyk, jy gesien, oh, right, het jy hulle kan hom nie stil. Verstaan, dieselfde ding happen met seks in 'n verhouding. Dit raak boring. Een ding oor en oor en oor en oor. En dis waar julle mekaar moet vind mentally. emotionally op dieselfde page is. Sodat as die seks boring word, wat natural is, dan kan julle nog steeds connected emotionally, sodat seks kan altyd opgekikker word, verstaan jy? Ja. En daai tipe van dinge. So seks vir my, ek sal sê 60% importance as ek dit, ja, 60. Wat maak die ander 40 op? Die ander 40 Emotionally is, en ja, die ander 40 is oor like wie die mens is. Kan ons sit en nog steeds mekaar se company enjoy en sonder om even te gesels, just knowing that you are there. Verstaan jy? Dit maak laat ek na voel, verstaan jy? Ja. So ja. Okay, cool. En dan my tweede vraag aan jou is, what is a deal breaker for you in a relationship? What's the one thing you will not tolerate that will make you end the relationship abruptly? Net daar op die spot. Nee, daar. What's that 'n one? Vrou, 'n dol wat haar foon onderste bo sit. Screen down. Nee, ek is wet. Soek jy access to die phone? Hoef nie access te hê, maar moet nie skelm lyk nie. As ek enige signs sien van skelm lyk, nee. Change in behavior, daai sulke goede. So Yeah, but what if she seen the sign, but dit is actually the way hierdie sign perceive, like sy sit haar phone onderste bo because vir 'n ander rede, mate. Maar nou because of jy is like nou nie insecure nie, but in a way en jy dink like I'm maybe cheat en wat. Kom ek sê as like 'n misverstand. Sy het haar phone onderste bo gebeure, but jy verstaan dit eintlik mis. Jy dink Nee, kyk, nou aan dat is 'n Daar is nie pattern. 'n mens That's 'n wat sy pattern phone mos. onderste bo sit. Net That's vir a my net. that's a Ah, that's vir my net. Let's be that's honest. patterns. Oh, ja. Ek glo in patterns, my bro. En luckily vir my, ek is 'n baie 'n vocal person as dit kom by regte goed te verstaan jy. Oh, Ek ja, is 'n baie stil mens, but as ek moet praat, dan vocal ek. Dan praat jy, ja. Verstaan jy? So daar's patterns en ek sal sien as goedes change. Jy verstaan? As jy elke keer vir my gesê het as jy uitgaan, jy saam met mang mang en mang mang, then all of a sudden change day. Verstaan jy? Jy kan nog nie vir my sê met wie jy nie. Oh, Of jy ja. kan nie vir my sê hoe laat kom jy of altyd het jy laat ek jou gaan haal na die skit of 'n ding. Nou kry jy jou eie way, verstaan jy? Oh, ja. So change of behavior Patterns, vir my ja. change pattern change, ek is uit by jou. Nee, En dat is beenhare. Ah, dat is man is nga. oplet en Ja, want dis op let en haar patterns slaan binne. So Lala, jy het nog nie begin met jou diep vrae nie. En ek weet jy moet nee, Ek het nog net my sy het maar twee net vrae gevra. Het jy jou eie vrae gevra? Okay, Ja. Sy okay. het my twee vrae. Jy het mos nog gesê jy gaan vir my vra. Ja, ek het gedink nee, my vraag hoe eers dan vra hierdie twee diep vrae. Wat okay is reg. Kom ek vra vir jou, nee. Die vraag wat ek het vir jou is like, maak die sy sak en as dit so is, hoekom? En as dit nie so is nie, hoekom nie? Okay. There's two sides to the coin. Size doesn't necessarily have to matter. But if you don't have the size, jy sal moet maar weet wat om te maak met die size wat jy het. Unfortunately. Jy kan nie lek en nog nie weet nie. Oh yeah. Oh yeah. Dan Is dit 'n probleem? Maar soos ek sê, it doesn't have to matter. Size hoef regtig nie te matter nie. Maar nou wat nou? Nou het jy nou nie die size nie. Nou wat nou? Nou wil jy lek. Nou wat? Okay, kom ons sê iemand Nie lek nie, lek. Oh nee. Okay. Oh, lek. Ja, nee, te kort. Oh, lek. Okay, but kom ons sê so. Soos wat jy sê, dink jy like iemand met 'n ek gebruik sommer nou 'n vuurtjie stok. Dink jy iemand met 'n vuurtjie stok sal like daai ding gebruik en like gaan dit like met in daai case in? Ek verstaan nie jou vraag nie. Kom ons sê iemand so klein soos 'n vuurtjie stok. Dit is die size. Die size is 'n Hy vuurtjie. sy, nie sy wapen. Sy wapen, sy wapen. Okay, sy wapen is Sy 'n wapen vuurhoutjie is 'n stok. vuurhoutjie stok. En dink jy like daar's iets wat jy kan doen met hy? Hy kan, Kan hy iets met hy doen? Ja. Dit kan die vleis, dit kan die pot roer. Hy kan absoluut. Hy kan. Die rede hoekom ek hy vra, nê, is because of ek voel size matter nie regtig nie. Ek dink seks het te Size doen met- doesn't matter. It doesn't have to matter. It doesn't have to matter. Okay. Maar my probleem is net nou het jy die vuurhoutjie stok. Kan jy roer met dit? Wat maak jy met hom? Wat van 'n kragpad. En is nie necessarily te sê jy sal nie kan uitvind hoe nie. Maar jy moet regtig intentional is om te kan sê, okay, ek weet nou ek het 'n vuurhoutjie stok. Kom ek vind uit waarvan hou sy. Hoe gaan sy? Ek dink daai is die way hoe jy dit gaan combat. Hoe gaan ek vir haar? Want ons is mos maar verskillend as vrouens. Het jy miskien like artist, like kom ons sê globally, like Chris Brown of wat, ek kom agter hier is in die singery en wat iemand wat jy like as jou crush, wat is iemand wat nou nie maklik bereikbaar is nie. Is daar miskien so mens? Ja. Okay. As jy comfortable om like te mention hierso. Ons almal het 'n crush op Chris Brown. O, het jy reeds op Chris Brown 'n crush? Ja. Nee, ek dink ander ouens het op Ziggy en ander mense het op O, wat. Ziggy. Ja, Het jy Ziggy ook op ook. Ziggy? Ja, Okay. ek het 'n foto saam met Hy kyk Ziggy. hier, hy kyk hier. Oh. Het jy Ek 'n het- foto saam met hom? Ja. Okay, maar kom ons vat vir Chris Brown. Kom ons vat vir Chris Brown. Ja. Kom ons sê Chris Brown het 'n vuurhoutjie stokkie. Hy weet nie hoe om die vuurhoutjie stokkie te gebruik nie. Dink jy gaan die seks geniet saam met hom? Dis nou Chris Brown. Dis Chris Brown. Wat baie geld het, né? Cancel word. Chris Brown het nou uit geld. Hy kom met fame. In daai geval hoop ek maar hy kan my mentally en emotionally stimulate. So seks maak niks weer saak aan nie. Of het maak saak, maar die minste. Kom ons sê nou maar. Hy weet nie hoe om nie, dan moet hy at least, nee, ek lieg. Ek lieg. No, Wat lieg jy? Ek lieg. Ek lieg. Ek praat nou die reine waarheid. Dis ek laat nee. Nee. Dis ek glad. Ah, dit gaan seker net vir 'n paar, nie vir lankie. Okay. Dan gaan jy boy. Dan because I need to be satisfied. Kom en sê Chris Brown het mos nou die like die vuurhoutjie stokkie, né? Maar like hy like, ja, ek gaan gesoef word. Maar like hy kan jou body please in ander ways en miskien met sy tong, jy sien jy hy foreplay goed, hy is goed Ek met het nie dit. 'n probleem nie solank ek gesatisfied is. Met Solank foreplay. ek voel hy okay. Jy satisfied. Ja. So ek ken vir my die rede hoekom ek die vraag vra is vir my like vir my ek voel die size maak sakkie. Sy is maak nie saak. En ek sal nou my punt like defend. Ek nog ding sê jy gaan nou jou ding. Nog as jy ding uit daar is. Okay. Ek voel ek gaan met die point defend in die way en ek voel like as Chris Brown saam met jou slaap. Since dit nou jou artist is en wat mens like jou crush en so aan. Ek voel like seks het nie regtig te doen met die size nie, but more die chemistry. Verstaan jy? Like as jy met iemand slaap, ouens ook, hulle kan hy lyn getuig. As jy met 'n meisie slaap wat at least lekker ruik. Nou was sy's oop, maar sy ruik lekker. Nee, luister, sy ruik lekker. Sy het miskien die body wat sy nga. In a way and increase that at least, my bra. Like sy voel at least dat nee man, ek het met 'n meisie. Nou was sy's oop. Obviously, sy kan nog nie so oop is soos 'n venster, like niks. Verstaan jy Dit is oop. die heininge voel jy, my bro. Jy gaan at least daarom voel, maar hy lekker ruik en hy hele ander goeder se count, my bro. Verstaan? Ek voel so personally. Ek voel like dit maak nie saak, like nie dit maak nie saak nie. Soos ek sê, sy kan ook nog nie so sy hek oop is nie. But ah, my bro, as hy at least lekker ruik, as hy at least, verstaan jy, hy basic Sy is met lekker. Is jy al 'n dol gehad wat is so Wat goed is. wat nie lekker geruik het Ek weet nie nie? wat daar is. Het jy experience met iemand wat nie lekker geruik het? Nee, ek het nog nooit. Ek het aan een body count. Wow, okay. Repa, yo, Man, die jy is met lekker ruik pa. En like met die groot goed is, hy sal aanvaar. Nee, maar ons verstaan. Okay, maar like die Oop, vierde no. ronde, nee. Ons gaan maar die vierde ronde toe gaan. Kom jy dan nog diep goed is. Yes, Ek wil hoor het hy vir my 'n diep vraag. Nee, ek het hom ons klaar Klaar gevra. gevra. Wat het jy my gevra? Hoeveel is jou body count? Maar jy kan nie meer antwoord nie. Ja, is op een. Ja, nee, hy is. Maar nee, maar ek het gesê is op twee hande. Nee, so het no. Okay. Dan is dus like in die ronde moet jy like besluit, maar jy moet jou kop antwoord. Jy moet besluit like met al die goedes wat jy gehoor het Funny man. van die persoon, sien jy. En like hoe is die persoon se persoonlikheid? Sal jy die persoon wil like soen met 'n masker aan? Ek gaan net op die drie tel. En dan kan jy like gaan jy kop antwoord. So dis based on wat jy gehoor het. Based on van wat jy die mens, gehoor het based on van wat die jy gehoor het van persoon. mens. So julle nou gepraat het, julle het maklik geklik, ons weet Hulle het nie. geklik, nee, ek Hulle het het gehoor. Okay, julle het Weet jy, geklik. jy het toch gehoor, Kes? Ek het gesien, ek Oh, voel ja. dit, man. Hy Oh, ja. energy is een. Sien jy, hy energy is op dieselfde level. So like in daai gesprekken sal julle like mekaar soen. 1, 2, 3. En so Jou jongen, kop. bro. Ja. Huh? Jy Jou ook, kop. wat? Oh, moet ek met my kop Ja. antwoord? Oh, ja. Ja. Ja, pa, is ja geskud. Ja. Ek mag nie sê nie. Okay. Ek is 'n soen man. Dis is 'n soen, man. So like hulle gaan altyd Maar ja julle- gesê. Maar julle moet uitklim. Ons nou, ons Anders gaan die uitklim. seat sak. Ai, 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 ai. Nee. Nee, hy is die ons moet laaste soen net round, voor ons die gaan Ja, voor nee, die die is voor die TV. Olivie? Voor die TV. Voor die Oh. op die Kan ek maar na jou cap so, maar ek het maar laat in haar kop. En So julle het Ja, maar actually hy was altyd ja gesê. altyd ja gesê en dis van julle af gaan julle like net Ja. tandjies of gaan net die lip vang. Olivie? Is Van tussen dis die op twee. julle. Nee, ons is op camera. Let's keep it respectable. Okay. So hoe wil jy dit Like Wil jy staan of wil jy lê? Ons like, julle is like groter as ons. Julle kan ons sommer leer ook. Julle is like eerste twee groot mense wat al like al, okay, eerste mense wat groter, al twee is groter as ons, like die eerste keer. Hulle het altyd like ons iets geskiet, maar like ja. So julle kan ons maklik leer. Nee, ek sê nie julle is oud nie, maar like julle is net altyd ouer as ons. Daar is nog hy respek altyd. Maturity, ja. Maar like ja, julle kan ons net sommer leer en 'n paar tips gee daar so. Okay, maar het kan nie te Nee, dat hoeft Nee, te dit kan heavy nie. wees. Kan Dit ook kan, kan. dit kan. Waar is hy, waar is hy? Dis 'n loose. Okay, hy time. Ja, dis no more. Hy time wat hy Okay. om. Okay. Dis nice. Dit was Ja. mooi, dit was Like mooi. hy loop Was net bietjie as hulle te like min, soos but die okay. as Nee, hy ons like kan nie Ja, verder hulle as is vol hoor, hulle as is hulle vol. vol nee. Hulle Ons is kan nie vol. verder as die Hulle is nie. vol. Nee, jy kan as jy wil. Nee, Like ons okay. kan nie, ons is op TV. Hulle is vol, hy is vol, hy is vol. Soos jy gesê het. Die nommer is vol. Okay. Goed. En like yo, hy time my kyk en by kyk. Ja, ek Ek kyk lekker. was nog, ek stel nou myself nou daar. Okay, die laaste ronde nee. Wat is die laaste ronde nou? Ja, is man, vergeet die goed. Die masker afhaal en wat. Okay, like so is nou like nee, voor jy die masker afhaal nee. Sy wil na die persoon like beter leer ken en op 'n date gaan met die persoon, op 'n tweede date gaan sonder die maskers en hy goed. Jy kan net weer met hulle koppe antwoord. Jy gaan tot by drie tel. Is dit weer met based on wat hulle gehoor het van Ja. mekaar? En Maar- by Toby So soon ek ook. kan nie praat nie. Okay, Nee, I will make nee, you, I will nee. say as jy wil eers moet hoor, like jy kan dan sê, okay, ek sal weer baby girl, ek sal weer op 'n date vir jou loop Jy kan rond iets en like saag. verduidelik En goed is sentence. Oh, Sien. nee, is fyn. Ons So, kan maar like- net met die doek antwoord. Ja, 1, 2, 3. Ja, altyd. Ek weet nie, altyd ja gesê. Altyd weer, ja. Maar iemand het nee gesê. Nee, Niemand het nee, nee gesê nie. Okay, So jy wil nie saam met my op 'n date gaan nie. Nee, pak het ja gesê, jy dom. Oh, okay. Okay. Yo, dit is 'n lang episode, 'n 1 hour movie. Ja, is 'n naam. So like nou nee. Okay, ons gaan nou kom nou dus die masker afhaal die einde van Gaan die ons weer vir ladies first de kans So, gee of gaan Neil. ons- Ja, ladies ja, first, ja, ladies first is die dame kan het eers daar masker afhaal. Ja, dis Ja. Hoekom lag jy? Dit is nervous. Hy is reg om te sien. Ek dink die move gaan ons gaan meer suksesvol is met die maskers aan. Ah, Elke nee. keer as ons touch. Hoekom nie afhaal nie? Nee, Okay, hulle het like, ons wag. But like, okay, wag hoe. Okay. Klink as stem bekend vir jou. Ek het so 'n idee. Dit klink baie bekend. Bekend. Die suster voel jy dieselfde. Jy kan afhaal. Ah, yeah. Bro, van net jy jy kan jou mask af. Ja. Ah. Die mense ken Ah, mekaar. yeah, hulle ken mekaar. Okay. Wow. Okay, ja. like, soos nou. What a okay, julle sien. wow. Julle ken julle mekaar. Ja. Ons ken Of mekaar. so nou. Okay, julle is altyd like singers, nee. Ja. En like sê En ek het net gesien, nee, ek het net gesien aan jou kar en jou eie mic sien. So ek wil net vra like het jy al op iemand se mic gesing? Nee, dis hoekom ek met my eie mic ry. Het iemand al op jou mic gesit? Ja, twee mense. Twee Marys. Ja. Jy het like op jou mic gesing. Nie daai mic nie. Huh? Nie daai mic nie. Oh, ek dink ek praat van my mic in die kar. Nee, like I don't like het iemand al op jou mic gesing. Ja, ek is 'n groot fan van 'n Mic. orgel. Het jy al op Orgel. iemand se mic gesing? Nee, ek het nog Was jy nooit. nie 'n orgel mens? Ek het dit nog nooit gedoen nie. Sal jy dit? Jy lief, man. Hoe weet jy? Okay, hoe weet jy? Ek het dit nog nooit Jy gedoen nie. lief. Hoe weet jy? Jepa. Just leave it to the two of us. Ek het dit nog nooit gedoen nie. Okay, sal jy? Sal jy? Ja, Sal sy jy? Ek weet ek sal try. Jepa, die mense gaan jou nie glo. Ja. Reg, ek het dit nog nooit gedoen nie. Okay. Jy nog iets om hulle te vra? Nee, ek hoor nou die mic singery en wat. Jy het nog net op jou eie mic gesing, bro van my. Ja, jy was nee, ook ek nie like, waar ek like die mics dearly. Ja. Okay, jy het nog nooit op 'n mic gesing nie en wat Weet julle jy hoekom is pas ek nie? Ek het nou net gebesluit of besef. Wys vir die mense wat is jou tattoo? Wat is dit? Christ is love. Myne sê. Love. Sien. Ja, Ons Ja, is ons bedoel is vir mekaar. meant to be. Nee, Maar like obviously So die beteken actually om te kan sê nee, ons het 'n couple bymekaar gebring wat Julle vorentoe gaan gaan, nee. Hele like Like jy kom lyn nou enige tyd. Jy like Nog nooit nog nooit gevreemd. gevreemd nie. Nog nooit gevreemd nie. Was dit die eerste keer hulle gesoen het? Is die eerste Eerste keer keer. wat ons gesoen het. Okay, nou based on hoe julle nou mekaar view like physically, dink jy julle kan like voel jy nog dieselfde in terms of om te koppel met haar en so aan te Ja, ons sal meet, ek sal haar bel. Sal appel en might vir 'n second date en so aan toe. Ons moet op 'n second date Ja, gaan, dink ek sal ek. jou bel. But like want toe reis jy pa? Jay, jy moet Dubai, lyn vir Ken jy ewe as dit- Dubai, Oh, nee, ek gaan Thailand toe. Thailand. Thailand. No, daar is nog daai. As jy gereed vir Thailand. Like Maar gaan sit jy jy pas, aanpas sit jy met pas wat voor. voor nee, nee, hy is se week se reëling, nee, bro van my. Ja, nee, is Obviously, lang, as is ek lang. moet as ek moet if I have to leave, ek gaan nie vir 'n temporary ding leave. Back up and leave. If I'm not sure, as hy nie seker is nie. Oh, yeah. So you're willing to go with him, but Ek it's sal up to go. But like Ah, hier lyk ons en het, ja, hoe kom ons nou in Thailand en om die mense net weer hier te hê en te sê dat ja, die mense het gewerk en Ja, wat ons sal Skype, ons sal Hulle gaan Ons sal Skype nee, Skype, ja, ja. Skype gaan werk, Skype gaan werk. So Ja, vir die mense moet net like die video like, comment, subscribe. Ah, julle glo die mense ken mekaar. Kaal sê ons in die comment. Ons No, okay. But Ons ken okay. mekaar op hy level. Maar julle Nog ken nie by die level. mense. Okay, hulle ken mekaar nog nie op die level nie. Next Maar week, next week. Next week, Fernando, next week is jy sure? Nee, Next week is te ek laat. moeg. Okay. Okay, but like voor jy ry, jy maklik. Okay, die mense ken jy sing voor jy ry, jy laaste gig waar die mense jou kan meet. Nee, daar sien nou weer, ek het klaar my laaste gigs gedoen. Gedoen. Hey, die Ja, mense klaar, gaan maar ja. net in Thailand Ja, hulle sal my maar kyk en net sien Skype. op die online en so. Ja, Ja. pa. Jy het ook nog niks weer planne like in die career en die singery. Jy was mos op Idols of wat? Ja. Ah, okay. Oh ja, nee, So. dit was golden ticket, né? Ja, so julle albei, julle match, va. Die is Hulle eintlik 'n match, jagse va. couple. Maar dis die Ja, ding. pa. Die ander mense nee, wat nou like in most cases die ouens is bang om te sit wat die broer nou Ja, vandag by die sit. ouens is like. Maar daar ouens julle hoef nie like hier's nou living proof that ah goed, ons kan regkom by julle ouens, Ja, ons nee, kan but love is out there, guys. Come on. Come on, Love Ek is, dink jy love moet is dalk vir winning. die ouens net 'n encouragement, Encouragement. 'n woord van. Waarom in die sit? Guys, luister. Love wins. Kom ek sê julle vandag. Moenie bang wees nie. Vat die stap. Kyk nou net hierso. It's a game. Hier kan ek kom slat, bak. Het laat toe ek dit. Kom maak nat. Ja, so nee, is waar. Daar by die channel asseblief like, subscribe en Like, subscribe en, daai hele ja. tipe van goeders en ouens asseblief. Ek wil eintlik met die medies praat because die medies is game om altyd te kom, but ouens se voel like hulle word kom embarrassed en daai tipe van dinge. Ah, my broer, dit hoef nie uit te werk nie, is respectful en ons is altyd jy ken, ons wil hê jy moet gelukkig is daar, man. So jy kan jou droomvrou kan jy kom kry. I mean, hier's die proof. Die mense gaan Thailand toe next week en wat ja, verstaan jy? But yeah, daai is dit. Ja, van G&J TV sign out. Peace. Ke le rata kaofela mfana. Love you all mfana. Shisa. Oh.